Wanneer ons meervoudige keusevrae beantwoord, is dit belangrik om te onthou dat daar net een korrekte antwoord is. Die ander stellings word na verwys as afleiers. Hulle is daar om jou aandag van die korrekte antwoord af te lei. So die beste is om te konsentreer op wat reg is. Met party vrae is dit maklik om by die regte antwoord uit te kom. Ons gaan 'n paar voorbeelde doen. En dan by andere is dit weer 'n bietjie verskuil en mens moet 'n bietjie gaan dink, eers 'n grafiekie teken voordat jy by die regte antwoord kan kom. So ek sê by party vrae is dit maklik. Neem byvoorbeeld hierdie vraag. Die hoeveelheid geld wat in 'n individu wil hou word bepaal deur. Nou, deur wat word die hoeveelheid geld wat in 'n individu wil behou bepaal? Ja, ons weet, dit word bepaal deur inkome en die rentekoers. So al wat ons nou moet gaan doen is om die twee woorde inkome en rentekoers te gaan soek en dan sal ons sien dat stelling 4 die korrekte een is. Die ander vraag, die ander stellings is daar om jou aandag af te lei. Fokus op wat korrek is.